Hi, ek is Nadia, Beukes. En ek is Suzzi Swanepoel. En ons is hier op die stel van Mooi Rivier, 'n film wat ons skiet in Potchefstroom. As Bianca. En Marcel. Maar, van die 15 April, 7:30 in die aand, kyk net, is jy... Isabel Richter. En ek is Ingrid Solje. So jy het nog net 4 dae oor om uit te vind wat sterlopers is, as jy nog nie weet, hè? High five.